Dit was 'n 21ste verjaarsdagpartytjie wat in 'n tragedie ontaard het. Skuins na 8 gisteraand het gewapende mans by die huis in Mandalay aangekom voor hulle op die gaste begin skiet het. Sommige van die gaste wat die aanval oorleef het, sê dit het nie gelyk asof die aanvallers omgee wie hulle raak skiet nie. 'n 5-jarige is een van die slagoffers wat ernstig gewond en na die hospitaal geneem is. The child got shot in the eye. And they shot the eye out anyway, you know, so it was very, very, very scary, you know, to see ladies running into the house, inside our house, looking for safety, you know, especially for the ladies, you know, they're looking for help, and the guys, they keep on shooting and shooting and shooting. Die verdagtes het op die vlug geslaan voor die polisie op die toneel aangekom het. Speders is tans besig om die motief vir hierdie sinnelose aanval vas te stel, en ons doen 'n beroep op die publiek om na vorentoe te kom met inligting. Stop misdaad kan gekontak word op 0800-10111 en die inbellers identiteit sal beskerm word. Die aanval hou vermoedelik met bendebedrywighede verband. It is alleged that the Americans shot at the house and then in turn there was a retaliation shooting in Veronica Street at the farm and nobody was injured there. Ingevolge die polisie se 72-uur aksieplan sal addisionele hulpbronne in die Lentegeur gebied ontplooi word. Die Wes-Kaapse owerheid sê hy hoop die bykomende hulp sal die polisie in staat stel om die aanvaller so vinnig as moontlik vas te trek. Monique Motlak, Enies, Kaapstad.